Geagte Bultfontein gemeenskap en leerders en personeel van Hoërskool Bultfontein. Ek kom na julle toe vandag om vir julle te sê dankie vir ongelooflike 2025 wat ons 'n jaar gehad het waar daar vir ons nuwe uitdagings was en ons 'n jaar moes aangepak het. Ek is so in die helfte van die jaar as waarnemende hoof hier by Hoërskool Bultfontein. Was dit vir my lekker geweest om by 'n personeel in te stap wat vol energie en passie is, wat hard wil werk, en ons het die jaar deurgedruk en ons het die jaar mooi afgesluit. Ons kan sien met ons goeie uitslae wat ons het van ons leerders deur die loop van die jaar en gister waar ons rapporte uitgedeel het. So ons ook vir elke ouer se betrokkenheid wat gister hier was om die rapporte te kom afhaal. Maar ook om vir elke liewe ouer in borg en gemeenskap lid wat deel is van Hoërskool Bultfontein, waar julle hierdie jaar hande gevat het en saam met ons geloop het om dit 'n ongelooflike jaar vir ons te kan maak met al die donasies en die borge en al die funksies wat ons kon deurdruk vir die jaar. Dan vir al die ouers en vir die kinders, asseblief, as julle gaan vakansie hou, gaan rus, spandeer tyd saam met julle geliefdes en julle familie. As julle reis, reis veilig en kom veilig terug vir 2026. En dan aan die personeel, die eisters van ons skool wat aan die stuur is van Hoërskool Bultfontein en seker te maak dat alles mooi glad verloop en waar ons reeds ons beplanning vir 2026 in plek gehad het met ongelooflike bosberaad wat ons deurgewerk het en dat die personeel is gereed vir die nuwe skooljaar wat vir ons voorlê. Dat mag julle elkeen ook lekker rus en 'n verdiende rus wat julle het en tyd saam met julle families spandeer. En as ons terugkom, wat ons jaar met volle vaart aanpak en dan vir elkeen van julle geseënde Christusfees en ongelooflike voorspoedige nuwe jaar wat vir ons voorlê. Dankie.